Vir wie het die gevoel soos die uur nie? Kom, wees nie eerlik. Of vir 50 minute nie. As jy, ek het gekyk toe ons begin het, was dit so na 10 gewees op by horlosie. Ons na 10 voor by my. So 50 minute wat ons aanbid het. En wys jou, as die gees van die Here beweeg, dan is tyd nie 'n faktor nie. Wanneer jy in die gees van die Here beweeg, nou kan ek vir myself imagine hoe moet dit eendag wees as ons by die Here is. Mense sê, maar hoe gaan ons God aanbid dag en nag? Onthou, jy is in die ewigheid, jy is nie in tyd vasgebonde nie. Kan jy vir jouself imagine hoe gaan daai aanbidding wees? As jy nie eens op die aarde die Here kan aanbid nie, hoe wil jy dit eendag daarbo gaan doen? Dink 'n bietjie hieroor. As jy nie nou eers 10 minute in God se teenwoordigheid wil of kan spandeer nie, hoe wil jy dit eendag doen by die Here waar jy vir altyd in aanbidding gaan wees? Waar God geprys word. Ek weet jy vir hulle een profesie wat ek gespreek het vanmôre, wat ek gepraat, wat God gesê het. Hy word aanbid deur die engele dag en nag. Dit het by my vasgesteek, toe ek dit spreek, het my hart vasgeslaan. Waar hy spreek om te sê, maar ek word aanbid deur die engele dag en nag. Aanhoudend. Maar waar is my kinders wat my aangesig soek? En dis bietjie iets om aan te dink daai. Want dit, daar die Here my vanmorgen tussen die oog geslaan, ek het besef vanmorgen, maar, joh Here, dis die waarheid. Dis die waarheid. Ons het laks geword as het kom by aanbidding. Ons het lui geword as het kom by aanbidding. En aanbidding is juist, ek wil nie vanmorgen daar praat, die reason, ek praat nou met die oorhoosje, preek gaan nou kom. Maar aanbidding is die belangrikste komponent van jou verhouding met die Here. Dis waar jy God se gees ervaar, dis waar God met jou praat, dis waar jy met die Here kommunikeer. En as jy dit afskeep, beloof ek vir jou, jou geestelike lewe is net so sterk soos wat jou gebedslewe is. Hoor my vanmôre mooi. Jou geestelike lewe is net so sterk soos wat jou gebedslewe is. En ek vra vanmôre die vraag, hoe lyk jou gebedslewe? Hoe lyk jou gebedslewe? Is dit op datum? En ek gaan eerlik waar sê, myne is nie. Wie gaan saam met my stem om te sê, myne is nog nie. En ek dink ons het iets om aan te werk, ouwens. Laat ons die Here gaan soek in ons binnenkamer. Dag in en dag uit. Dis waar ons God se hart sal kry. Amen. Ek het vanmorgen, ek het nie geweet wat om te bedien vanmorgen nie. Ek gaan eerlik met julle wees. En terwyl ek vra vanoggend vir die Here, Here, wat moet ek bedien? Ek het tot vanoggend nog nie 'n boodskap ontvang van die Here af nie. So Here, wat moet ek bedien? En dit gebeur so dat ek op hierdie afkom en ek besef maar die Here het al in die week met my hieroor gepraat. Maar ek het net nie wys jou let op. Ek het al in die week die Here al hierdie ding op my pad laat kom. Maar ek het nie agterop geslaan nie. Ek het net gesien en aanbeweeg, jy weet nie gefokus nie. Vanmorgen toe het weer opkom, toe sê ek van, okay, Here, jy probeer vir my iets sê. Nou, eerstens wil ek vanmorgen weer eens sê, jylle weet, allemaal ek preek vir myself, en ek gaan net met jylle oordra, wat die Here met my gedeel het. Alright. So, eerstens, ek preek vir myself en oor myself, en jylle is die gehoor wat toeskou, en laat een nou net vir my sê, ja, kyk, hy preek net weer van sê, kry vir jou. Boesman, ek praat met jou ook. Okay. So wat geld vir my, geld vir jou ook. Amen. Prys die naam van Here. Ek wil vanmôre baie belangrike ding aanspreek. En dit is iets wat ek dink ons almal by kan baat vind. Okay, so vanmôre is 'n teaching, is dit reg? Ek gaan vanmôre nie 'n preek gee nie, dis 'n preek, is 'n boodskap, is 'n teaching. So is 'n bietjie, ons gaan 'n bietjie Bybel lees. Is dit reg? Ek wil eers hê en dan gaan ek voordat ek vir julle die titel gaan gee van vanoggend se lesing. Ek wil hê, ons gaan eerst na Spreuke hoofstuk 14 toe. Jy kan jou Bybel oopmaak in Spreuke, ons gaan vandag verskrikke baie in Spreuke werk. Nou, Spreuke is die boek van Salomo wat hy geskryf het, en as jy wil wysheid hê, gaan na die boek van Spreuke toe. En jy sal wysheid kry daardeur. Die boek van Spreuke. Spreuke hoofstuk 14, en ons gaan laatste lees in vers 23. In enige moeitevolle arbeid is voordeel, maar praatjies is net tot gebrek. Hoor nou mooi. In enige moeitevolle arbeid is voordeel,
maar praatjies is net tot gebrek. En gaan saam met na Spreuke 21 toe ook. Onthou nou hier, ek wil julle met iets raak sien. Spreuke 21. En nou, ons gaan ook daar so lees in Spreuke 21. En hier so is my tekstvers waar ek vanmorgen wil bedien. Vers 23. Hy wat sy mond en sy tong bewaar, bewaar sy siel van benauwdhede. Onderstreep het vir jou, hoor mooi. Hy wat sy mond en sy tong bewaar, bewaar sy siel van benauwdhede. Kom ons lees hom saam. 1, 2, 3. Hy wat sy mond en sy tong bewaar, bewaar sy siel van benauwdhede. Nou, ek wil graag vir ons lees in die nuwe lewende vertaling. En dan gaan julle aflei waaroor ek vanmôre wil praat. Ek wil vanmôre praat oor wanneer om stil te bly. Wanneer om stil te bly. Spreuke 21 vers 23. In die nuwe lewende vertaling sê wie 'n wag voor sy mond het en stil bly, hou homself uit die moeilikheid. Hoor mooi. Wie 'n wag voor sy mond het en stil bly, hou homself uit die moeilikheid. So vandag wil ek bietjie praat met julle oor wanneer om stil te bly. Nou, daar is baie redes, maar ek gaan kyk na so 20 redes. Na 20 situasies, omstandighede. En ons noem die 20 punte wanneer om stil te bly. 20 punte wanneer om stil te bly. En wat een baie belangrike ding is, mense kom of jy sê, jy kan nou afgeleid in die gedeelte wat ons hier gelees het nou in Spreuke 21, dat hy wat sy mond sy tong bewaar, bewaar sy siel van benauwdhede. Baie male sê ons iets op in een situasie en dit maak groter probleme. Of ons reageer op iets en dan besef ons na die tyd, maar ons moest nie so gereageer het nie. En dan is dinge wat ons gespreek het een groot probleem. Want as het uit is, is het uit. Nou, dis jammer, ek het nou nie hier so by sy tandepaste nie. Want ek wil vir jou by sy tandepaste vat, en ek wil die hele by sy tandepaste uitdruk. En ek vir jou sê, druk asblief die tandepaste vir my terug in die by sy in. Ga jy een keer recht kry? Nou, dis precies diezelfde met woorde. As het uit is, is het uit. En mense besef nie die kracht van hulle woorde nie. En mense besef nie die implikasie wat woorde kan gee nie, en wat woorde kan bring nie. En daar is tye wanneer ek en jy moet praat, ja, maar daar is ook tye wanneer ek en jy moet stil bly. En liewerste niks moet sê in die omstandighede nie. En nou vanmôre wil ek praat oor juist oor die punt wanneer om nie te praat nie, want ek dink baie mense gaan baat vind by die lesing. Nou kom ons gaan kyk na punt 1, ek wil vanmorgen baie vinnig gaan, julle kan so lang oppak in Spreuke 14. Die heel eerste rede, en ek wil regtig, ek gaan nie lang, ek gaan probeer om vinnig te maak, so ons moet vinnig deur het gaan, so skryf, jy kan self van Bybelstudie doen nie oor, ek sê ons vanmorgen is nie 'n preek nie, dus vanmorgen, ek gaan vir julle die punte gee, ek gaan vir julle die tekste gee, ek gaan vir julle sê wat het is, en ek wil hê, jou huiswerk is, jy gaan die Here se aangesig soek hier oor, amen? Amen. Jy gaan hierdie vir jouself neerskryf, en jy gaan dit bestudeer. Hoor nou mooi vanmorgen, hierdie is een doenpreek. Ok, hierdie is een doenboodskap, waar jy die informatie gaan kry, en jy gaan sê, Here, ek wil dit implementeer in my lewe. Hoor my mooi, wat sê Jesus Lukas 6:46, jylle ken ons die tekst, wat noem jylle my Here, Here, maar jylle doen nie wat ek sê nie, dan help het jou absoluut niks. So hierdie gaan vir jou riglyn gee, daar is nog baie meer redes, jy gaan self, as jy by die Here gaan praat, gaan die Here vir jou intene nog baie meer redes gee, as die 20 punte, wanneer om jou mond te hou. Maar die punt is wat ek probeer maak vanmorgen is, daar is tye wat ek en jy liewerste ons tong en toe moet hou, waar hy sê waar ons een wag voor ons mond moet plaas. En baie vir ons, en ek sukkel daarmee ook, partykeer mense, ek is mens derms en pens, nes jy. Ek sê ook baie keer dinge om het uit die frustratie uit. Of ek reageer op iets wat met my gebeur in die situasie, en ek reageer daarop, en dan weet ek, ek moes dan my mond gehou het. En dan is het te laat. En daarom is het iets wat ek en jy moet inoefen in ons lewe. Ek hoop het maak sin. Dit is iets wat ek en jy moet inoefen in ons lewe. Skryf hierdie punte vir jou neer, gaan ons saam. Die heel eerste punt. Wanneer moet ek stil bly?
Eerste punt is, wanneer jy kwaad is. Dis die belangrikste een. Wanneer jy kwaad is. Weet jy, wanneer iemand jou kwaad gemaakt het, of iets aan jou gedoen het, of jy is onmiddellik opgeëllie, die meeste woorden wat gesprek word, wat seer maak, en wat jy werkelijk nie bedoel nie, is juist woorden wat gesprek word uit kwaadheid uit. Uit frustratie uit of kwaadheid uit. En jy spreek dit omdat jy kwaad is, jy is te nagekom, iets het gebeur, en jy sê goed, en na die tijd dan besef jy, shaks, ek moes dit nie gesê het. Ek, dit gebeur baie met my. Baie keer sal die kinders my kwaad maak, of Aileen sal my kwaad maak, ek vat 'n voorbeeld, ek praat by eie lewe uit, want ek sê, mos die Here praat met my. En dan sal ek iets sê omdat ek kwaad is. En dan na die tijd besef ek, Henko, jy het nou wraggies verkeerd gepraat. Ek het in die eerste plek ook bedoel wat ek gesê het nie, maar uit kwaadheid het ek iets gesê, en het maak seer, en ek kan die woorde nie terugtrek nie. En het sny. So, kom ons kyk wat sê Spreuke 14 vers 17. Wie kort gebonde is, begaan sotheid, en een slinkse man word gehaat. Hoor het sê vers 16, die wyse vrees en wyk af van die kwaad, maar die dwaas bruis op en is vol selfvertroue. En dan sê hy, kom ons kyk gou wat sê in die nuwe lewende vertaling. Julle het almal seker nuwe lewende vertalings by die huis, né? Dan, maar wat nogal oulik is van hierdie, hoor my mooi, jy hoef jou bybelvertalings weg te gooi nie. Hoor my baie mooi, jy hoef die bybelvertalings weg te gooi, en dan my bybel wat ek gebruik, kom ek het gegaan het opklaar, is die ou vertaling. Maar baie male sê die nuwe vertaling se ding mooier. Hy beskryf iets mooier, laat jy dit beter verstaan. Nou kyk my voorbeeld in Spreuke hoofstuk 14. Kyk wat sê hy daar so in vers 17. In die nuwe lewende vertaling sal hy byvoorbeeld die volgende sê. Iemand wat kort van draad is, doen dom dinge. Iemand wat kort van draad is, doen dom dinge. Jy tree soos 'n sot op. Want jy is kwaad en jy hou nie jou woorde in nie. En op die einde van die dag, so wat hulle sê, plank jou eie naam. So die eerste punt, wanneer moet ek stil bly? Wanneer ek kwaad is. Kom ons kyk na die tweede rede. Spreuke hoofstuk 18. Spreuke 18, kyk wat sê vers 13. Hy wat antwoord gee voordat hy gehoor het, vir hom sal het 'n sotheid en 'n skande wees. So die tweede rede, wanneer moet ek stil bly? As ek nie al die feite het van die saak nie. As ek nie seker is oor my feite nie, as ek nie al my feite het nie, moenie baie vinnig praat nie. Hoor het sy weer, hy wat antwoord gee voordat hy gehoor het, vir hom sal het 'n sotheid en 'n skande wees. Ons tree so baie maklik op, nê. Nog voordat iemand kom na ons toe met 'n story. Het jy gehoor wat Klaasie nou weer van jou gesê het? Dan is ons sommer dadelik op ons perkie, ons vir Klaasie gaan uitsoort, papie. Ons wil hom links, rechts en wakker klap. En dan sê ons dinge en ons doen dinge. En dan kom ons, nadat hy achteraan gaan, dan ons konfronteer vir Klaasie, dan kom ons achter, hy, maar Sunny het nou actually die feite verdraai. Ek het in die helfte van die story gehad. Dan lyk jy soos 'n sot. Dan plank jy weer eens jou naam. Wat is een mooi sal sê in Afrikaans. Kom, sal lees om gegaan, daar is in die nuwe lewende vertaling. Iemand wat 'n antwoord gee voor hy die vraag gehoor het, is dwaas. As jy optree voordat jy al die feite het, bly liever stil. Maak jy seker van jou feite, dat jy al jou feite achter mekaar het, dan kan jy iets sê. Maar om net op te spring, op jou perkie te spring, en dinge te spreek, dinge te doen, voor die tyd, moeilikheid. En ons is baie, en kom ons wees nou eerlik, ek self, skuldig, is baie male impulsief, voordat ek al die feite het, dan wil ek uitsoort, papie. Wie kan ook saam met my stem met Aina? Tjoe, ek is blij, ek preek vanmorgen vir mense soos ek, man. Yes, ek voel die vanmorgen alleen nog hier so nie, hoor. Want ek sê, toe ek hierdie goeders lees, dink ek, Here, jy haal my uit, hoor. Maar dis feite. En as ek hierdie goeders gaan begin toepas in my leven, gaan ek sê, maar dinge gaan verander. Want dan ook praat, wanneer om stil te bly. Die derde punt, as jy nie die story bevestig het nie, as jy nie bevestiging het daarvan nie, blys nou, gaan na, kyk wat sê Deuteronomium, hoofstuk 17. Nou, Deuteronomium is daar so nie, is net aan nummerie, ek gaan dit sommer vir julle lees. Deuteronomium hoofstuk 17 vers 6.
Op die verklaring van twee getuies of drie getuies moet die voorbeelde gedood word. Hy mag nie gedood word op die verklaring van een getuie nie. Nou God het 'n wet gesê wat hy gesê het in Deuteronomium. As iemand byvoorbeeld iets sal spreek, hulle mag hom nie dadelik veroordeel het nie. Daar moes eers getuies gewees het om te gesê het, maar dit wat hy gesê of gedoen het is so. Ons kan daarvan getuig, ons was ook getuies daarvan, dit is so. Hulle moes eers die bewyse gebring het. Dan was die persoon veroordeel. Dit is dieselfde met jou. Moenie dinge sê as jy nie bewys het daarvan nie. Moenie net 'n storie aanneem wat iemand by jou kom spin nie. Moenie net alles vat vir soetkoek nie. Kry eers die feite, kry eers die bewyse, kry eers die getuies. As voordat jy net opspring om iemand te gaan konfronteer. Want ons is mos maklik om iemand te gaan konfronteer, maar dan het ons mos nie al die feite eers agter mekaar nie. Dan is daar geen bewys dat konfronteer jy daai persoon en sê ek het nie 'n klou waarvan jy praat nie. Ek weet nie eens waarvan jy praat nie. Maar jy haal hom uit. Maak eers seker dat daar genoeg bewys is voordat jy iets kan spreek. Voordat jy 'n situasie kan aanspreek. Want op wat sê die woord vir jou op die grond van 2 of 3 getuies sal 'n saak vasbly staan. En dan moet ook nie getuies wees wat tjomma tjomma is nie. Hoor julle wat ek sê? Want dit help ook nie, want onthou, hulle kan ook plannetjies beraam om kwaad te saai. Hoeveel mense het nie al in daai trap geval nie? Net omdat iemand anders wil kwaad spreek oor 'n ander persoon, team hulle op, as ek het so kan noem. En hulle bring vals getuies. Wat het hulle met Jesus gedoen, toe hy voor Pilatus gestaan het? Hulle het valse getuies gebring om teen hom te getuig. En daarom het hulle hom gekruisig. Want hulle kon geen bewys nie. Gaan lees daai gedeelte vir die kruisiging. Hulle kon niks fout vind met hom. Selfs Pilatus het gesê, ek vind geen skuld in hierdie man nie. Hulle kon nie fout vind by hom nie. Maar die priesters het gegaan en hulle het getuies opgewerk teen hom. Laat hulle saak kan hê teen 'n persoon. So maak seker jou getuies is ook, hoe kan ek sê, ja, wat, ek weet dit is Afrikaans, maar viable. Betroubaar, dankie. Yes, jy is alright hoor. Moet terug aan skool toe. Ai, erg. Punt nummer 4. Wanneer moet ek ook stil bly? As my woorde, iemand wat swakker is as ek, geestelik of fisies, sal offend. Wat is offend in Afrikaans? Beledig. Wanneer ek iemand wat swakker in die gees is as ek, sal afbreek. Kom ons kyk gou daar in 1 Korintiërs 8. 1 Korintiërs hoofstuk 8. Moet die swakke broeder vir wie Christus gesterf het verlore gaan deur jou kennis. Jy sien baie keer, hy sê maar dis so teen 'n broeder te sondig en hulle gewete wat swak is, seer te maak sondig hulle teen Christus. Weet jy, ons besef het nie dat wanneer ons sal optree of sal dinge sal kwaad spreek, sondig ons actually teen Christus. Kan jy sien wat se mag lê daar in die tong? Kan jy sien ook as Spreuke 18 vers 21, mag van lewe en dood lê in die tong, en die een wat dit gebruik sal die vrug daarvan eet of pluk. Ek spreek kwaad teen hierdie persoon of ek spreek dit aan. Ek praat van moeilikheid nou, nê. Drama, skinder en ons praat en jy vat aan en jy wil net regstel en beklei en alles. Wat doen ek met daai persoon? Ek sondig nie teen hom nie, ek sondig teen Christus. Nou, maar dit altyd besef. Dat hy is ook 'n kind van die Here. Die oomblik wanneer ek hom wil condemn, wat doen ek eintlik? Ek sondig teen Christus. Ons moet baie baie wake up wees as kinders van die Here. Wat ons spreek teenoor mense en wanneer om te spreek teenoor mense. Goed, die volgende bin. Punt nummer 5. Wanneer om stil te bly. As jou woorde 'n swak beeld van God en Christus sal uitstraal. Hoor my mooi. Wanneer om stil te bly. Wanneer my woorde 'n swak beeld van God en van Christus sal uitstraal. Kom ons kyk daarso wat sê daarso in 1 Petrus 2. 1 Petrus 2. Kom ons kyk daarso in vers 21. Want hiertoe is julle geroep omdat Christus ook vir julle gelei het
en julle 'n voorbeeld nagelaat het, sodat julle sy voetstappe kan navolg. Hy wat geen sonde gedoen het nie en in wie se mond geen bedrog gevind is nie. Want toe hy uitgeskel is, nie terug uitgeskel het nie, toe hy gelei het, nie gedreig het nie, maar het oorgegee aan hom wat regverdig oordeel. Is ek en jy gestuur om voorbeelde van Christus te wees? Is ek en jy gestuur om voorbeelde van Christus te wees? Is ons gestuur om sy navolgers te wees? Het Jesus gesê, doen wat ek gedoen het. Leer van my. Toe hy voor Pilatus gestaan en hulle het hom uitgeskel, hulle het hom vals beskuldig, hulle het al hierdie gedoen, het hy sy mond oopgemaak en hulle bestraf. Hè? Toe hom gekruisig het hy hulle geskel en gevloek en gesê, vervloek is julle. Het hy die saak geluidsoord? Wat het hy gesê? Here, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En wat het hy gemaak? Hy het oorgegee aan sy vader. Hy het stil geblei. Ek dink daar is 'n groot ene vir ons allemaal om te vat, hè? So as jou woorde 'n swak beeld van God en Christus sal uitstraal, as jy sê, maar en bly ek se kind van die Here, en jou woorde en goeders wat jy gaan spreek en jou optrede, gaan alles behalwe wees, as wat 'n kind van God se getuienis veronderstel is om te wees, wat gaan die gevolg wees daarvan? Jy gaan afbreek doen aan die kruis, in die boodskap van die kruis. Tja, kan jy sê wat 'n groot verantwoordelikheid het ek en jy as kind van God, oor ons woorde? Daarom bid ek regtig, Here, gee ons krag. Want ons allemaal let nie op na hierdie goed en ons allemaal val in hierdie strikke. Kom, ek gaan die volgende ene. Wanneer om ook stil te bly, wanneer jy oor jou sonde wil spot, kyk wat sê Spreuke 14, dan vers 9. Die skuld of verspot met die dwaase, maar tussen die opregtes is daar wel willendheid. Kom ons kyk wat sê hier is in die Nuwe Lewende vertaling. Spreuke 14 vers 9. As die dwaase spot oor skuldoffers, die wat opreg lewe, ervaar verzoening. So moenie deel in spottery oor sonde nie. Want weet jy, ons mense is ons geneig om wanneer daar ons 'n grapje vertel word, wat 'n bietjie onder die belt is, of 'n bietjie skurf is, dan lag ons net so hard, soos hy hierna agterna. En die kind van God het nie deel daaraan nie. Of wanneer jy wil spot oor sonde, om het goedkoop te maak, om sonde goedkoop te maak, om het af te breek, laat het ernstig is, soos wat het moet wees, daarom maak jy een spotterij daarvan. Right, volgende punt, punt nummer 7, ne? Wanneer om stil te bly, wanneer jy gaan spyt wees oor jou woorde? Woehoe! Spreuke 8 vers 8. Al die woorde van my mond is reg, daarin is niks wat slinks of vals is nie. Kan jy dit sê? Kyk wat sê vers 7. Want my verhemelte spreek waarheid en goddeloosheid is vir my lippe gruwel. Al die woorde van my mond is reg, daarin is niks wat slinks of vals is nie. In die Nuwe Lewende vertaling sê dit ook nogal mooi, as ek dit nou nie kan kry. Waar is ek nou? Spreuke 8 vers 8, kom ons kyk wat sê hierso. Alles wat ek sê is reg, daar is niks daarin wat krom of verdraai is nie. Hulle wat in sig het, weet dat ek reguit praat. Hulle wat na kennis soek, weet dat ek sê is reg. So die ding is, dit wat jy spreek, jy moet nie na die tyd kom en sê ek is spyt oor dit wat ek gesê het nie. Laat dit wat jy spreek reg en korrek wees. Want baie mense gaan na die tyd kom wanneer hulle in kwaadheid iets gespreek het, of wanneer hulle iets gesê het sonder dat hulle gedink het. Na die tyd as hulle spyt oor dit wat hulle gespreek het, as hulle spyt oor wat hulle gesê het. So maak seker dit wat jy praat is reg. Laat jy nie sal spyt hê oor jou woorde na die tyd nie. Moenie daar omdraai en sê, shaks, ek moes nie dit gesê het nie. Of ek moes dit nie op so 'n manier gesê nie. Dit is ook 'n ding wat nogal 'n groot probleem veroorsaak. Die manier hoe jy dinge sê. Veral in die ding. Moenie na die tyd spyt is en sê, joh, ek moes dit nie so vir hierdie persoon gesê het nie. Ek moes dit actually so gesê het.
So maak seker wanneer jy met iemand praat, jy praat wat reg is. En laat jou woorde nie krom is nie. Maak seker dat ek het ongelukkig daai vermoë. Ek praat op 'n manier wat ek baie mense offend. Ek weet nie of dit my gesig is of wat is nie, maar ek sê baie keer goed wat mense offend en ek sê vir my dis nie wat ek bedoel het nie. Weet julle wat is vir my ook nogal, dit is 'n bietjie van die punt af. Weet julle wat is vir my nogal interessant? Ek hou nie baie van WhatsApps en van SMS'e en sulke goeders nie. Want weet jy wat, jy kan nooit agterkom wat is die emosie wat iemand daarna gekoppel, want ek gaan 'n voordeel van, mag ek maar. Nou die al stuur Sharon vir my 'n boodskap, sy vra my 'n vraag. En ek antwoord net plain, ja. Sy sê, ek kan eers nou wat as die vraag nie, maar die ander, ek het gesê, ja, die antwoord is ja. Van kickboxing. Ja, sy het my gevra, is kickboxing karate verkeerd, ek skryf van, ja. Ja. Doe maar, los het maar. Ek is van, ek het dit nie lelik bedoel nie, ek meen, jy het my 'n vraag gevra, en ek het ja geantwoord. Nou, dit is baie keer dat gebeur, jy skryf 'n boodskapie, heel right, en ewe skielik dan kry jy 'n boodskap terug, en dan, ja, wat het nou gebeur, jy weet, dan, wie ken daai geval? Dan sê ek van, maar ek het dit nie so bedoel nie, dit is, want weet jy die probleem met boodskap is dit is, weet jy wat, is die grootste gruwel wat daar is, want die ding is, jy praat nie face to face met 'n persoon nie, vir alles daar kom, ek wil vir sê, eintlik konflik situasies, moet jy nie oor die telefoon uitsorteer nie, moet nie, want jy sien nie die persoon face to face nie, jy sien nie die emosie waarin die persoon is nie, jy sien nie sy gevoel nie, jy sien nie sy gesigsuitdrukking nie, jy sien nie sy reaksie nie, want nou kan jy vir daai persoon heel onskuldig sê, ja, wat het ek nou gesien, jy weet, maar dis nie hoe ek het bedoel het nie, ek het al baie gekry, dan ek en Aileen bijvoorbeeld een argument gehad, nie nou, ek breng jy terug daarom, dan stuur ek vir hom, joh, alright antwoord, ja, dan sê, wat het ek nou gesondig, ek is heel casual en lang, maar waf, baie keer dieselfde met my, dan stuur iemand vir my heel onskuldige boodskap, en dan lees ek die boodskap, dan klink die persoon, ek weet nie of jy dit al gehoor, en sê die, wat klink jy so kort af? Ek haar het as iemand dit vir my sê. Die ding is soos van, ek is nie altyd, ek kan nie altyd sit en met mense chat nie. Soos, ek was verlede week in die moeilikheid hier oor. Iemand stuur vir my 'n boodskap en ek antwoord nie dadelik terug nie, want ek is besig met mense. Nou dink ek by myself, ek gaan vanaand as ek in rustige sit, gou die persoon terug antwoord. Tjoh! Toe moet ek ewerslik hoor, ek is die anti-christ, ek weet nie, dit is nog, ek is, wat het ek nou gedoen? Al wat ek gedoen het, is ek het jou net, bykie op sê, ek het jou net nie dadelik terug geantwoord nie, want dis die gesprek wat ek met jou moet voer, vat tyd. En ek kan nie nou dadelik met jou teruggepraat nie, so ek het jou net so bykie op hold gesit, net tot ek, maar, ja, die verstaan, sikke dinge gebeur. So oppas as jy ooit in a, as jylle ooit, ek wil nie sê, Riesie, as jylle ooit verskil, meningsverskil met iemand, moet nie oor die WhatsApps of SMS'e die persoon met die persoon so gesels nie. Dit gaan net moeilikheid veroorsaak, want jy lees iets in 'n boodskap in, wat nie werkelijk altyd so is nie. Want jy plaas jou emosie wat jy dadelijk ervaar in die boodskap. En dan is dit nie noodwendig wat die ander persoon gesê het of bedoel het of iets gedoen het nie. So ek hoop het maak sens daar. En weet jy hoe baie onnodige moeilikheid in WhatsApps en SMS'e al veroorsaak? As gevolg van hierdie story. Onnodig. Goed, so wat is die punt trek ons nou? So as jy spyt gewees oor die woorde, die volgende in punt 8. Wanneer om stil te bly? Wanneer jy geestelike dinge ligtelik opvat. Ernstige geestelike goed, wanneer mense en wanneer daar oor geestelike dinge gepraat word, mense vat dit ligtelik op, moenie jou toys uit die kot uitgooi nie, want jy gaan net vir jouself drama op die hals haal. Wag eers tot die situasie bedaar het en onder beheer is, en dan kan jy met hulle praat, op 'n ordentlike beskaafde manier. Maar om tussen mense nou maak hulle dinge nou, ek praat nou nie van iemand van gebruik die naam van die Here nou, eindelijk nie, ek praat nie van dit nie, ek praat van wanneer jylle oor goeders praat, en mense maak een bespotting van het, lach het af. So bijvoorbeeld, jylle praat oor die wegraping, en die ook kom, ja, jy verskielik is ons het weg, boom, wa. Weet. Onmiddellik voel jy, ek klap jou sommet in jou kop. Onmiddellik, jy voel so.
Ek voel so. As dit in my vroeger dae was, het ek hom geklap. Gelukkig het ek nie. Maar, dan is dit so van, dan sê jy gewoonlik goed wat jy nie moet sê nie. En dan kom het gewoonlik op 'n argument uit. Of jy sê iets, soos by, ek kan onthou in een geval waarin ek was, ek sê mos, die Heere praat baie met my, ek deel met julle getuienisse, laat jy, moet my nou nie gaan uithaal op dit, ek deel met julle getuienisse, julle is niet so skil as ek, man. Ek onthou, een tyd, ons keier by mense, en ons praat hier die wegraping, onder andere, en hulle maak een bespotting daarvan, hulle maak soos in een hele joke, oor die eindtijd gebeur, dus, ek sê hulle is rarig, hulle is nie gelovig, is ook nie ongelovig is nie, verstaan ek mens, hulle het nie een clue waarvan hulle praat nie, en hulle maak een hele bespotting daarvan. En dan luister ek die gesprek, ek bly chip stil in die gesprek, luister die gesprek, en na die tyd toe hulle nou klaar hulle jokes gemaak, toe begin ek nou met hulle te praat oor die goeders, maar hulle lach het af, hulle maak het, en die, maar hulle het dan nie geweet, ek doen dit wat ek doen nie. En jy het van my gevra, maar hoe weet jy nou al die goeders? Ek sê, maar kom ek wys jy, en ek vat die Bybel en ek wys het vir hulle. En nou luister hulle, maar hulle is so half, hulle maak een bespotting daarvan. En hier gemaak, kiep jy die fout. Maar wat gebeur het is, ek het vir die situasie vertel, die Heere praat my hart, en hy sê vir my Henko, maar dit is al een hele paar jaar terug, hy sê vir my Henko, as ongelovig is, al so met my woord werk, en hulle weet van dit, en hulle maak ons, hoe nabij is my komst nie, om te besef, as tot ongelovig is weet, en die wegraping herken, en alles wat daarmee gepaard gaan, hulle weet van dit, hulle verwerp dit, maar hulle weet daarvan, hoe nabij is bykoms jy net, want die woord van die Heere sê, dat die woord die evangelie sal verkondig word, en dan sal die Heere kom. So dit impacteer my op die ding van, joh Heere, die komst is nabij. Want ek ben tot ongelovig gespraat al daarvan. En ek maak die fout, en ek het die mense sy name genoem nie, maar ek maak die fout, om een status te sit op my Facebook. Om te sê, wanneer ongelovig is begin die spotdrijf, met die komst van Jesus, dan weet ons dat Jesus' komst voor die deur is. Ek het niemand van hulle getag of geniks nie, maar het was een dom ding om te doen. En daar kry ek het. Verstaan jy wat ek probeer sê? Dit was nie verkeerd wat ek gesê het nie, maar my timing was nie reg nie. Hulle dinge van die Heere lichtelik opgevat, en op die stadium, al wat as ek het die week of een paar dae daarna gesê het, dan sou niks verkeerd gewees het nie. Maar ongelukkig, omdat ek net een dag te vroeg dit gesê het, het ek moeilijkheid gekry alweer. En dit het my getuie in skade aangerig. En hulle het my vreselik uitgehaal alweer. So, kom ons gaan kyk een bietjie, wat sê Prediker. Prediker is net na spreke, Prediker hoofstuk 5. Sê, want soos die droom kom deur baie drukte, so die gepraat van het dwaas, dier baie woorde. Hoor mooi, want soos die droom kom dier baie drukte, so die gepraat van het dwaas, dier baie woorde. Vers 2. So die beginsel is, weet jy, baie mense sal dwaas handel oor die woord van die Heere. Hulle sal dwaas goed sê oor die woord van die Heere. Maar om dan onmiddellik iets te sê daarop, gaan net petrol op vuur wees. Dis baie keer wys. Kijk, daar is tye wat jy jou mond moet open. Ek sê, maar as iemand kom en hulle laster Jesus of hulle doen iets, wat raar, dan gaan ek het aanspreek. Jy hoor wat ek sê. Maar, daar kom tye waar mens wysheid moet gebruik om te weet, maar luister, dit is nie na die regte tyd of plek om iets te sê nie. Jy weet dit in jou gees. As ek nou my mond gaan oopmaak, dan is dit 'n bomontploffing. En dis nie wat jy wil hê nie. Jy weet vir jouself, as jy in 'n situasie kom en jy praat oor geestelike dinge en mense maak het ligtelik op, as jy iets dan daar gaan sê, jy weet wanneer gaan hy bom ontplof, ne? Dan denk jy dit is beter dan in die scenario, eerder jou mond hou, want jy bring meer skade aan vir die koninkryk van die Heere, as wat jy iets goeds beteken. Jy bedoel goed, maar jy rig skade aan. Ok, en daar, hierdie baie van die goed sê ek vir julle uit, julle kan hoor, personal experience. Ok, ons gaan verder, punt nummer 9, ne? Wanneer om stil te bly, wanneer jou woorde een verkeerde impressie oordra. Hoor my, wanneer jou woorde een verkeerde impressie oordra. Spreuke 17 vers 27, ek gaan dit sommer vir ons lees in die Nuwe Lewende Vertaling, ek gaan dit nie in Altwee lees nie.
Hoor wat sê hierso. Iemand wat kennis het, praat nie baie nie. Iemand met insig, bly kalm. Hoor mooi. Iemand wat kennis het, praat nie baie nie. Iemand met insig, bly kalm. En wy wat kalm is van gees, is 'n man van verstand. Moenie jou so strip vir alles nie. Wanneer hulle jou aanval, en wanneer hulle van jou skinder, of wanneer jy hierdie stories hoor, haal asem, Boesman. Wees kalm van gees. Weet jy, ek het 'n ding geleer, en baie keer verleer ek dit, maar ek het grotendeels in my lewe, het ek hierdie ding geleer. En die Here het my op 'n harde manier geleer. Ek sê mos, ek is deur al hierdie goed, so ek het dit op 'n harde manier geleer. En ek spaar jou vandag die moeite, dat jy dit ook op 'n harde manier moet leer, maar ek glo, baie van julle het al hierdie dinge ervaar. Wanneer, ek het al gesien, wanneer iemand my aanval, en hulle sê slegte goed van my, of hulle doen iets, as ek eers stil bly, en ek raak rustig en kalm, en ek gee dit eers bietjie tyd, en later praat ek op 'n ordentlike beskaafde manier met hulle, dan kry ek iets reg, as ek nie dadelik reageer nie. Die oomblik wanneer ek onmiddellik reageer, onmiddellik is het petrol op die vuur. Onmiddellik is het petrol op die vuur, en daar is moeilikheid. Maar wanneer ek my woorde ingehou het, wat het gebeur? Die saak het, weet jy wat, baie keer, kom ek gewees sê, baie keer in baie gevalle, is stil bly die antwoord op die situasie, baie keer gaan dit net verby. Baie keer voel jy, ek ruk hierdie ou se oogballe uit. In daai gevalle is stil bly die beste antwoord. As om kalm van gees is om te sê, ek gaan nie myself opwerk oor hierdie ding nie, ek gaan rustig wees, gaan kalm wees, en excuse as ek nie iemand offend het met dit wat ek nou gesê, maar dit is, jylle ken my vir week is, ek sal dit uitsnij die DVD uit, maar in geval, eindelijk nie, ek gaan dit los, die wat op strijpel is, moet op strijpel is wees, maar in geval, die beginsel is, nie, weet jy, baie keer in ons stil bly, is dit die regte manier, en die regte reaksie, op confrontatie, wanneer ons kalm is van gees, wanneer iets gebeur, net om stil te bly, rustig te wees, as daai persoon jou aanval, kalm te wees, en weet jy wat, die woord, ons gaan, ek sal nou net kyk, waar is dit, ons gaan het ook miskien lees, dat die Bybel sê ook vir jou, wanneer jy kalm is, sal jy een persoon, wat so buiten homself is, tot kalm te bring. Maar die oomblik wanneer jy gaan reageer, dan is het petrol op vuur, dis soos 'n kruitvat lont situasie, na 'n ontploffing. Jy sien, jy fight nie vuur met vuur nie, jy fight vuur met water. Punt nummer 10, wanneer om stil te bly, as 'n saak niks van jou, met jou besigheid te doen het nie, as 'n saak niks met jou te doen het nie, hou jou mond, hou jou mond, wat hulle, hoe het hulle in die oude dag gesê, hou jou neus uit ander mense se sake uit. Weet jy, ek kan nie verstaan, hoekom is ander mense se sake vir 'n mens so interessant nie. Dit is, ek kan daai ding glad nie klein kry nie, ne. As 'n saak niks met iemand te doen het nie, en hulle wil kom wara daar oor, of kom praat daar oor, of kom hulle eierkies kom lê, of input wil lewer, maar wat het dit met jou te doen? Dit nou absoluut, hierdie saak het niks met jou te doen nie. As 'n man en 'n vrou nou 'n probleem met ewerskielik, as die vriendin en die ouma en die auntie en hulle allemaal ook daarby betrokke. Dit het niks met hulle te doen, maar hulle is daarby betrokke. En wat wil ek vir jou sê, moenie jy die persoon wees wat betrokke raak nie. As daar 'n situasie is, moenie jy gaan, want geloof my, weet jy wat gebeur op die einde van die dag? Op die einde van die dag word jy geblameer. Hoor dat ek vandag vir jou sê, op die einde van die dag word jy geblameer vir ander mense se foute. Jy gaan haar aan die skuld kry, en jy dalk niks eers gedoen nie. En dit is baie, hier is 'n baie ernstige ding wat ek nou vir jou sê, as die saak niks met jou doen, kyk wat sy Spreuke 14 vers 10. Die hart ken sy eie verdriet, en in sy blydskap kan 'n ander hom nie meng nie. Hoor my mooi, die hart ken sy eie verdriet, en in sy blydskap kan 'n ander hom nie meng nie. Jy sien, as 'n saak niks met jou te doen het, jy weet nie wat in 'n ander persoon se lewe regtig aangaan nie. Jy weet nie wat in hulle harte regtig aangaan nie. So wanneer moet jy stil bly, wanneer 'n saak
nie iets met my te doen het nie. Wanneer daar confrontaties tussen twee partye en moet nie die middelpunt raak nie. As jy verstaan wat ek bedoel daarby. Goed. Volgende punt, punt nummer 11. Wanneer moet jy ook stil bly? Wanneer jy wil lieg. Kom aan, luister mooi. Wanneer jy wil lieg, bly stil. Wanneer jy alleen wil vertel, bly liever te stil. Spreuke 4 vers 24. Verwyder van jou die valsheid van mond en hou ver van jou af die verkeerdheid van lippe. Ek hoor dit sê in die Nuwe Lewende Vertaling. Spreuke 4 vers 24. Spreuke 4 vers 24. Jou Griekse skrif is kry. Hy sê, moet nie lelike dinge sê nie. Bly ver weg van lawe praatjies. Daar sê dit mooi, hè? Moet nie lelike dinge sê nie. En bly ver weg van lawe praatjies. So as jy wil lieg, bly stil. Volgende, punt nummer 12. Wanneer om stil te bly? Wanneer jou woorde iemand se reputasie afbreek. Wanneer jou woorde wat jy wil spreek, iemand se reputasie afbreek. Spreuke 16 vers 27. 'n Deegniet grawe 'n kuil van onheil en op sy lippe is soos 'n brandende vuur. 'n Man van valse streke saai tweedrag en 'n kwaadstoker skei vriende van mekaar. Hoor mooi wat sê hierso. Wanneer jou woorde iemand anders se reputasie, dis nou hierdie kom neer op skinder basies. Spreuke 16 vers 27. Ek wil gou hierdie lees ook in die Nuwe Lewende Vertaling. Gaan lees al hierdie verse regtig in die Nuwe Lewende Vertaling. Dit gaan julle regtig bless, hoor. Spreuke waar is ek nou? Spreuke 16 vers 27. 'n Niks werd mens. Hoor jy? Wat sê die Bybel? 'n Niks werd mens stook kwaad. Sjo. 'N niks werd mens stook kwaad. Wat hy sê is soos 'n vernietigende vuur. Iemand wat leens verkoop, sit risie aan die gang. Iemand wat skinder, bring verwydering tussen vriende. Sjo. Nee, maar is, en jy oordeel. Dis die Bybel, gaan lees hom. Dis wat ek sê, gaan lees hierdie tekste alles in die Nuwe Lewende Vertaling. Hy verklaar dit baie mooi. Hy sê dis wat het gesê moet word. Want weet jy wat, ons wil allemaal vlei met mooie praatjies. Gaan bietjie hier gaan kyk wat hy regtig sê. Gaan kyk na die ware betekenis van hy woorde. Dan gaan jy sien eintlik hoe die Bybel ons waarskei om te sien. Nou kan ons verstaan ook om God te spreek en sê, dat is 'n gruwel in sy oë. Lippe wat vinnig, wat kwaad verkondig en tussen vriende tweedrag saai. Dis 'n gruwel in God se oë. God haat dit. Kom ons gaan verder. Punt nummer 13. Wanneer om stil te bly? As jou woorde vriendskappe vernietig. As jou woorde vriendskappe vernietig. Bly liewerste stil. Spreuke 25 vers 28. Spreuke 25 vers 28. 'N afgebreekte stad sonder 'n muur, soos 'n man wat sy gees nie kan inhou nie. Hoor mooi, 'n afgebreekte stad sonder 'n muur, so is 'n man wat sy gees nie kan inhou nie. Spreuke 25 vers 28. Spreuke 25, kom ons lees hom gou hierso. Vers 28. Iemand wat homself nie in bedwang kan hou nie, is soos 'n stad sonder 'n muur wat beskerming bied. So, jy is 'n open target vir die vyand. So moenie vriendskappe afbreek nie. Right, bly liewer stil. Vraai die volgende punt, wanneer om stil te bly? As jy wil kritiseer. As jy wil kritiek lewer. Bly dan liewer stil. Kom ons kyk wat sê Jakobus. Jakobus 3. So Jakobus is daar in die Nuwe Testament. Jakobus hoofstuk 3. Kyk wat sê vers 9. Vanaf vers 8. Sê maar die tong kan geen mens stem nie. Dis 'n onbedwingbare kwaad vol dodelike gif. Daarmee loof ons God en die Vader en daarmee vervloek ons die mense wat na die gelykenis van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broeders, behoort nie so te wees nie.
Hoor my mooi, onderstreep hier vir jou. Daai paar verse, van vers 8. Maar die tong kan geen mens tem nie. Dit is 'n onbedwingbare kwaad, vol dodelike gif. Daarmee loof ons God en die Vader en daarmee vervloek ons die mense wat na die gelykenis van God gemaak is. Uit dieselfde mond kom seën en vervloeking. Dit, my broeders, behoort nie so te wees nie. Kyk wat hy verder, hy sê, 'n fontein laat toch nie uit dieselfde oog vars en bitter water opborrel nie. 'N vyeboom, my broeders, kan toch nie olywe voortbring of 'n wingerdstok vye nie. So kan geen fontein brak en vars water voorbring nie. Die Here sê vir ons, as hy ons het gedrink van die lewende water, die fontein van die lewende water, as God se lewende fontein in jou woon, hoe kan het brak en bitter water uitbring? Hoe kan jy God wil seën en aan terselfde tyd mense loop en vervloek? Jy kan het nie doen nie. Dan is daar fout met die fontein binne in jou. Hoeveel keer het ek het al gesien nie? Selfs in hierdie gemeente het ek het gesien. Sondag is handjies in die lig, hoe, halleluja. Maandag by die werk. Dan as die mense daai persoon sien, is dit hy. As jy wil kritiseer, of wil skinder, kyk, kritiseer is skinder, dis kritiseer, dis afbreek, dis kwaad saai. Kyk, onthou, daai woordjie kritiseer dek nou 'n klomp goed. Dit sluit in skinder, dit sluit in kwaad saai, dit sluit in afbreek, mense afkraak. Daar is 'n klomp dinge wat een rol bespeel. Vers 15, nummer 15, ons is amper klaar julle, kom ons gaan gou vannacht. Wanneer om stil te bly? As jy nie kan praat, sal om te skree nie. Dan moet jy liewerste niks sê nie. Weet jy, as ons mos kwaad raak, het ons mos die gewoonte, dan skree ons mos op mekaar. Die een praat al harder as die ander ene, want hulle wil mos hulle punt staaf. Nee. Onthou wat ek al net gesê het, een afgebreekte stad sonder 'n muur, so is 'n man wat sy gees nie kan inhou nie. Jy moet jou, dis weer Spreuke 25 vers 28. Hoor my mooi vandag. As jy met 'n persoon op 'n persoon met gil en skree, om jou saak te stel, bly liewers stil. Moet nie al harder praat nie. Bly stil, hou jou woorde in jou mond. Want weet jy wat, hoe harder jy praat, hoe meer agressief raak jy, en hoe meer toren kom op, en hoe meer kwaad raak jy, en voordat jy jou kon vind, dan vlieg al die woorde so, papi. Ek sien Tanny Lana stem, dankie Tanny. Ek was ook skuldig, Tanny. Ek dink is baie mense wat skuldig is vandag. Want hou jylle vir Finie, het hulle die story wat ek altyd gepraat het van ou Finias, nie hierdie Finias, nie ander Finias, wat daar op die plaas gewerk het. Hoor nou mooi, Finias werk op die plaas, hulle is bezig om die trekker reg te maak, en die boer sy hand gly, met so'n lekker 35 spanner, en hy slaat hom so op die vinger, joh, en hy boer gooi sikke woorde, my maat, en hy, toe hy nou klaar bedaar het, en sê, oh, skies ou Finias, ek het nou nie bedoel om sitte by, sê nie, is reg op, as nou gaan hulle aan met die ding, nou het hy hammer hier onder hier by die samp, en hy slaan, en hy slaan, en hy slaan mis, en hy slaan hy sy hand weer, kyk, toe sit sommer die woordeboek, toe hy nou klaar is met die woordeboek, sê, ach, sorry ou Finias man, ek het nou nie bedoel ons so te brengen, is reg, is nou gaan hulle aan. En hy is hier bezig met die boer gly en hy is hier dwars deur sy hand. Hy sê hand wat hy nou nog geslaat het, ook nou nog. Kyk, dis het nie die woordeboekie, dis het nou sommer al Italiaans en Frans en Duits sommer al gemeng ook had tussen in. Ja, die verklarende woordeboek. Toe hy nou klaar is en hy het tot bedaring gekom, sê vir ou Finias, ach, excuse ou Finias, ek het nou nie bedoel om so te praat nie. En Finias sê vir hom, baas, ek sit daar by die veld, nou ek kyk die boom so. Dan ek sien daar by die boom, die beikie hy kom, hy gaan so. Dan die volgende beikie hy kom, hy gaan so. Dan die ander beikie hy kom, hy gaan so. Baas, weet jy wat, as die beikie so kom, daar binnenkant is nog een hele nes. Nou laat het vir ons een les wees. As die woorde die hele tijd so kom, weet jy wat, daar binnenkant is nog een nes. En die nes moet uitgesort word. Een kind van God het nie so bynes in sy hart nie. Want hy het hier dan gepreek gedoen oor die bynes in jou hart. Jy moet bykie die preek gaan kyk weer.
Right. So as jy nie kan praat, so moet jy skree. Punt nummer 16. Wanneer om stil te bly? As dit tyd is om te luister. Weet jy wat, baie keer wil ons net praat, en ons wil nie luister nie. Weet jy, eendag het een pastoor vir my een interessante ding geleer. Hy het vir my eendag gesê, Henko, hoeveel ore het jy? En hy sê, 2. Hy sê, right, hoeveel monde het jy? 1. Hy sê, 2 keer hoor, voordat jy praat, ne? En dit het by my indruk gemaak. Dit het raarig by my indruk gemaak, want ons is baie keer geneig om net te wil praat, en ons kant en ons saak te wil stel, maar ons wil nooit die ander persoon geleentheid gee, om hulle saak te stel. En ek is ook baie skuldig aan. Ek kan, wat weet jy wat, ek het ons altyd gesê, weet jy, daar is niemand so reg, soos wat jy self is nie. Kom, niemand is ooit reg, soos wat jy is nie. Jy is altyd reg. Ander is altyd verkeerd. En weet jy, baie keer, as ons net sal stil bly, en sal luister, nie sal kritiseer nie, nie sal skree nie, nie sal gil nie, nie een tantrum sal gooi nie, nie ons self sal opref nie, nie ons self sal opruk nie, en weet jy wat, baie keer, moet ons baie keer stil bly, en luister, en deel met realiteit, en met waarheid. Kom, gaan vir jy sê, as jy wil eerlijkheid hee, gaan vraag bykie jou man of jou vrou, of die persoon die naast aan jou, dan vraag bykie vir hulle, hoor jy so, wat is my swakpunte? Baie van hulle gaan te bang wees om het vir jou te sê, want jy gaan op jou perkie klim. En ek wil vir jou sê, dis die verkeerde ding. Dis baie keer goed om vir hulle te sê, wat is my swakpunte? Wat is my swakpunte? Sê vir my eerlik, dat ek weet. Nie om, en weet jy wat, ons moet ophou om aangeval te voel daaroor. Ons begin besef, maar die oorlog wanneer ons bykie gaan ophou praat en luister, en na die verandering gaan bring, gaan na verandering in my leven kom. Weet jy hoeveel mense se issues kon al uitgesorteer gewees het, net as hulle bereid sou wees om te geluister het. Om net te gesê, ek gaan die eie ek kruisig en myself op een verdedig en ek gaan net sê, goed is reg, wat is dit van my wat ek verkeerd doen? En net luister en sê, maar goed, ek gaan aan hierdie punte werk. Weet jy, daar gaan daar baie minder confrontatie wees. Maar ons is nie allemaal bereid om het te doen nie. Dit is nie lekker om te hoor, jy het ook foute nie. Is nie lekker om te hoor, jy is nie altyd 10-4 nie. Kijk, want ander moet ons altyd meer skuld hee as jy. Kijk, ek is in my huis, ek moest nooit skuldig nie, moest altyd moest het hulle. Maar mooi as jy gaan kyk na jouself, dan kom jy eigenlijk achter, maar ek het ook maar een hand in die paai hier so. En ons moet op om so onszelf te wil verdedig. En dan sê, maar kom ons wees eerlik. Alright, die volgende punt. As die tyd is om te luister, Spreuke 13 vers 1. Excuse, ek het hom nie gelees nie, kom ons lees hom gegaan. Spreuke 13 vers 1. Ok, ek gaan hom gaan gelees. En hy sê, een wyse seun, luister na die tug van die vader, maar een spotter hoor nie, na berisping nie. Hoor mooi. As jy jouself wil opref, omdat iemand vir jou wil sê, wat jy verkeerd doen, dan noem die Bybel jou een spotter. Dis, weet jy wat, gaan lees bykie Spreuke uit Godse perspektief uit en maak het van toepassing op jyself, en kom jy eigenlijk achter, ek sê, Heere, hier is baie wysheid hierin. Een wyse seun luister na die tug van die vader, maar een spotter hoor nie na berisping nie. Een wyse man luister na sy vrou, en sy vir hom sê, jy reageer soos 'n aap. En een spotter sal vir haar sê, maar jy is die aap. Ek hoop het maak sin wat ek probeer sê. Oké, die laaste paar, wat is die nummer trek ons nou? Van die laaste 3, gaan ek, of die laaste 4, gaan ek vir julle gee, maar ek gaan nie dit lees nie, en dit met die tyd te spaar, julle kan dit by die huis gaan lees. Oké, spreek as julle, waarom stil te bly? As jy later jou woorde moet terugtrek. As jy later jou woorde moet terugtrek. As jy dinge nou spreek, en jy besef later, jy was verkeerd, en jy moet die woorde terugtrek, dan was dit ons nou beter om in die eerste plek, ons nou nie te gespreek het nie. Moet nie spreek dat jy dinge spreek wat jy later moet terugtrek nie. Want weet jy wat ek vir jou gesê het van hy tandepaste buisie, as die woorde uit is, is dit uit en het kom nie weer terug nie. En die skade is gedoen, maak jy saak hoeveel keer jy om vergifnis vra en hoeveel keer jy sorry sê en hoeveel keer jy pleit en hoe hartseer jy of ongelukkig jy daarover is nie en hoe jammer jy daarover is nie, as dit gespreek is dit gespreek.
en het maak een letsel en het brand vast in die persoon se hart. Ons moet ons woorde tel. Ek het hierdie ding geleer op een harde manier, wanneer ek kwaad raak, wanneer ek ongelukkig is, iemand my vies maak. Geloof in die bediening leer dit baie, want jy krijg mense, hulle bel jou, dan vloek jy uit mekaar uit. Ek het gereeld, elke week. Want ek al geleer, gewoonlik het ek die voornaaf gesit of doodgedruk in hulle oore. Toe kom ek achter, dit is die verkeerde gesindheid. Later het ek hulle teruggehaap, toe kom ek achter, dit is ook die verkeerde gesindheid. Toe leer ek die rechte manier, bly stil. En ek los omdat hy alles sê wat hy moet sê. En dan hanteer ek die situasie, op een koel en kalme manier, en ek raak nie kwaad nie. En op einde van, hulle raak kwaad vir my, maar ek bly kalm en ek bly koel. En op einde van die dag, sluit ek die gesprek af soos een beskaafde persoon, en ek was een getuigskir van Jesus. En ek het een saad geplant by die persoon. As wat ek het die ding op een harde manier geleer. You can win the argument, but you can lose the soul. You can win the argument, but you can lose the soul. En wat is die belangrikste? Ek sal liefst die argument verloor, en ek sal die siel wen vir Christus. Jy sien, baie keer moet ek en jy ook maar net leer, om nie goed is te sê wat ons later moet terugtrek. Spreuke 18 vers 21. Woehoe, die volgende ene. Wanneer moet jy liefst stil bly, as jy aanhoudend wil kla? As jy aanhoudend wil kla, en selfbejammering, en al die goed, dan is het beter, bly liefst stil. As jy net wil loop en kla, en moan en groan die hele tyd, gaan jy nie een baie, baie populaire mens wees by ander mense wees nie. Hulle gaan niks met jou doen wil hê nie. Nou kom jy, dan kom, gekeier jylle by mense. Dag broer, hoe gaan het? Oh, weet jy, die jug is in my knieke. En die water is hier op my long. En die pijn in my rug, en my toonaals wat ingroei. En oh, dat hulle nog my elektrisiteit ook nog afgesit. Oh, weet jy, dan die hond ook nog gesê, hond ook nog doel. Weet jy, die mense wat ek, hoor jy so, ja, hoor, ek het nog een ander afspraak, ek sal weer by jou kom draai, hoor, en, daar is plekke waar jy kan praat, oor wat jou pla, maar om heel dag te loop in moan en groan, gaan vir jou net moeilikheid veroorsaak. Kom, ek gaan vir jou sê, om heel tyd aanhoudend te loop en klaar, weet jy wat, ek wil vir jou sê, die Bybel, ek gaan nie, ek loop nou baie denuisies om. Mevrou, een man wil nie die hele dag gekla hoor nie. Hy wil nie die hele tyd een gekerm hoor nie. Hy wil nie die hele tyd een gemoun en gekerm. Die Bybel sê, dit is soos een irriterende drip op een dak. Soos een kraan wat drip, dit is irritatie. Dit raak na nog geïrriteerd. Weet jy wat, hoekom baie mans wegloop, mevrou, is juist een gevolg van hierdie ding. It works both ways. Nee, it works both ways. Hoor gaga, dit werk albei kante toe, maar ek praat ervan, hoor my mooi, dit werk albei kante toe. Maar waarvan ek vanmorgen praat, die meeste gevalle, is vrouwens wat die hele tyd moan met hulle mans, oor alles. Die man weet naderhand nie eens meer waar in die huis om te loop nie. Soos wat sy vrou moan die hele tyd. En weet jy, dit is wat die Bybel van sê, dit is beter dan om in die veld te gaan, ek gaan nie nou op dit ingaan nie, maar ek sal vir julle die tekste gee as julle rarig wil hê, hoor. Maar die beginsel is dit, hou op klaar, en hou op murmureer. Dit is het beter vir jou om liefste, ek sê nie van, luister my, ek sê nie as jy behoefte het, nou moet jy stil bly nie. Hoor my mooi. Daar is een verskil tussen een gekla en tussen een behoefte. Alright? Wanneer jy deur die geestelike stryd gaan, ek vat 'n voorbeeld, en het gaan, jy voel nie lekker nie, en daar's issues, dan moet jy praat. Hoor julle wat ek sê? Dan moet jy praat. Ek praat van net, dis is 'n gekuif, oor die geringste dingetjie, moun jy. As jou man inkom, kyk hoe lyk hierdie mat, kyk hierdie, skoepieskoeter, jy het jou alweer nie jou kous opgetel, jy is die ding alweer, het jy nog hierdie ding recht gemaakt nie, het jy nog hierdie, verstaan jy wat ek bedoel by moun? Kyk, hier is een paar mans wat baie ongemakkelijk raak hier so. En ek gaan nie vir hulle vrou om het te beaam nie. Maar hoor dat ek vir jou sê,
Dit is waarvan ek praat. Ek praat nie as jy een geestelike probleem het, of het een situasie, of het een behoefte. Jy dalk bijvoorbeeld die kos in jou huis nie. Nou wil jy nie klink asof jy klaar nie. Nee, jy klaar nie, jy het een behoefte. Verstaan nie wat ek sê? Daar is een verskil, jy moet die onderskeid kan tref. Wanneer ek een behoefte het, want ek kan sê, maar luister, ek het nie meer vrymoedigheid en ek kan praat, weet jy wat, dan gaan dan na jou geluister word. Maar wanneer jy die hele tyd loop en klaar, dan drijf jy mense van jou al weg. Maak het sin wat ek probeer sê vanmorgen. Ek hoop ek kan die onderskeid mooi tref tussen die twee. Ek praat nie van die behoefte nie. Ek praat van wanneer jy loop en klaar en murmureer en moan en groan. As jy pijn het, praat. Dis een behoefte. Jy verstaan wat ek sê? Jy kry net mense, het jylle al die fliek gekyk, Afrikaanse fliek, ou kooikie emmer. Moet jy vir dit kan onthou nie. Daar was een tannie gewees, ou tannie skete. Wat het daar genoem, ou skete. Elke dag het sy aan een skeet gehad. En dit is waarvan ek praat. Die mense het daarna had nie meer ernstig opgeneem nie. Dan het sy hierdie pijn, dan die pijn, dan hierdie en dan dit verkeer. Dan, elke dag was daar iets anders. En die mense het daarna het gedink sy soek het aandag. Jylle verstaan waarvan ek praat. Ek praat nie van een behoefte nie. Ek praat van het. So dan is het ons liewerste bly, liewerste stil en praat wanneer jy behoefte het. Jy moet weet wanneer om te spreek. Ok. Spreek in 19 vers 13. Spreek in 19 vers 13. Hoor nie, 'n dwaase seun is 'n ramp vir sy vader en die gekyf van 'n vrou is 'n aanhoudende gedrup. Dis nie ek wat het sê, is die Bybel wat het sê. So tannies moet nie vir my kwaad word nie. Kijk, kom lees dit in die Nuwe Lewende Vertaling, want ek wil dit graag lees. Net vir die, net om lief van. Hy sê, 'n dwaase seun, nie tannie, hy praat nie van die mans ook, hy sê, 'n dwaase seun is 'n ramp vir sy pa. So hy praat van mans ook wat dwaas handel, ne? Hy sê, die Bybel sê, 'n dwaase mens, 'n dwaase man is 'n ramp. Want hy tree dwaas op, hy bring net rampe waar hy gaan. 'N vrou wat bly neel, is soos water wat van die dak af drup. Sê, vrouens wat bly neel. Ok, kom sê, daai toe, ons gaan aan. Right, punt nummer 19. Punt nummer 19. Wanneer om stil te bly, wanneer jy een bose mens wil flatter, wanneer jy een bose mens wil vlei, wanneer jy, ek weet nie hoe met anders dit te stel nie, maar kyk wat sy spreek in 24 vers 24. Hy sê, hy wat vir die skuldige sê, jy het reg, die volke sal hom vervloek en die nasies sal hom verwens. Jy sien, as jy een bose man wil vlei vir jou gewin, as jy een bose man wil vlei, as jy vir hom wil sê, as jy vir die skuldige sê, jy het reg, dan vlei jy hom. Ek gaan een voorbeeld vat, en hier is jou baie far-fetched, maar stel het nou in jou eie lewe. Politicians dat so korrup is, en jy weet hy is korrup, jy weet hy het 'n kriminele rekord, jy weet hy hoort eers in die parlement, nee, maar hy is my president, hy hoort daar, ek ondersteun hom, hy is my buddy, jylle mag nie so van hom praat nie. Dis waarvan ek hier praat. Jy is dwaas. As jy een bose mens wil vlei, bly liewerste stil. Moenie boosheid lig maak nie, as jy verstaan wat ek bedoel. Die Bybel sê, moenie lig duisternis maak nie, en moet ook die duisternis lig maak nie. Want wat deelgenootskap het lig met duisternis? Absoluut niks. Man en sy vrou het huweliks probleme. Hy gaan sit en syp in die bar. Ja, my vrou is die rede dat ek elke aan so lyk, man. Ja, my pel, syp jou sorge weg. Jy het reg om so te wees. Ek sou ook gesyp het as ek by daai vrou getroud was. Verstaan julle wat ek probeer sê daarby? Bly liewerste stil, want jy tree dwaas op. Jy spreek dwaas uit. Kom man, wees eerlik, ons ken allemaal daai ene, hoor.
Oké. Laatste een, punt nummer 20. Spreuke 4, ek wil hier van self spreek. Spreuke 14 vers 23. Wanneer moet ek stil bly? Spreuke 14 vers 23. Wanneer moet ek stil bly? In enige moeitevolle arbeid is voordeel, maar praatjies is net tot die gebrek. As jy moet werk, werk. Moet nie loop en stories aandra nie. As jy veronderstel is om te werk, moet nie gaan skinder nie. As jy veronderstel is om het taal te gaan doen, moet nie gaan anna met nonsens en kwaad praat nie. Hoor wat sê hy hierso? Spreuke 24 vers 24. Spreuke 14 vers 23. In enige moeitevolle arbeid is voordeel, maar praatjies is net tot gebrek. As jy moet werk, werk. Moet nie jou tyd mors by die werk met lawe praatjies nie. Spreuke 14, kom ons lees hom hierso in die Nuwe Lewende Vertaling. Spreuke 14 vers 23. Inspanning bring voorspoed. Hoor mooi. Inspanning bring voorspoed. Een nuttelose gesit en praat bring gebrek. Daar kom niks gedaan. Hoe is die Afrikaanse spreekwoord wat dit sê? As jy van sit en staan, kom niks gedaan. Dis waar het vandaan kom. Nou, dit is 20 punte vir jou wanneer om stil te bly. Wanneer om nie te praat nie. Nou ek hoop regtig dit het 'n bietjie iets van julle wakker gemaak en so 'n bietjie iets in jou gestir. Nou ek wil jy gaan hieroor bid en jy gaan die Here se wysheid vra en laat die Here vir jou nog goeders openbaar. Laat die Here vir jou nog plekke wys. As jy nog punte kry, kom deel dit met ons. En dan laat ons almal daar kry. Maar ek hoop vanmôre het jou gebless. Ek hoop vanmôre se boodskap het vir jou iets beteken en hoor nou wat ek vir jou van die begin gesê het. Pas dit toe in jou lewe. Pas dit toe. Dit help nie dat jy hoor het vandag nie. Dit help jy hoor vandag wanneer om jou mond te hou en dan stap jy uit en dan gaat jy alweer soos 'n loudspeaker nie. Daar is hy, goeie jene, wanneer om stil te bly, dat is al moeilik as die telefoon af. Dit werk jy altyd nie, maar partykeer keer werk het. Maar ek hoop dat julle gebless vanmôre en ek hoop julle daarom iets geleer. En ek weet nie, kom sluit gou af, ons gaan nou praat. Kom sluit gou af. Vader, ek sê vir die baie daai dankie Here dat ons uit die woordheid vandag kon leer. Vader, dankie dat u met ons dinge gedeel het vandag, Here, wanneer om stil te bly. En Here, wanneer om nie uit sotheid uit te praat nie, Here. En daarom wil ek bid, Here, dat u ons sal help, dat ons tonge sal bewaar. Here, laat ons tonge in toom sal hou, Vader. Laat ons sal besef, dit wat ons spreek, beïnvloed baie mense, Here. En laat ons 'n wag voor ons mond sal sit, Here, en sal plaas, om nie sotheid en dwaasheid te spreek en te handel nie. En Vader, ek wil bid, dat u ons sal seën, hierdie woord in ons harte sal seën, Vader. En laat het vir ons sal, laat het in ons harte sal groei. In die naam van Jesus Christus bid ek het vandag. Amen. Prys die Here.